Dit is nou die middel van die maand en ek staan letterlik verstom in my besigheid. Ek het op 'n punt gekom in my besigheid waar ek brood nodig gehad het dat die Here dit na die next level toe vat. Dinge, lewe, omstandighede het gebeur en ek was op my knieë. Ek het by die Here eintlik gesoebat en gesmeek en gesê: "Here, asseblief, ek het nodig dat ek 'n deurbraak kry in my besigheid." Ek weet ek het hierdie besigheid begin 19 maande terug en het 'n doel gehad met my besigheid. Daar's 'n rede hoekom ek hierdie begin het. En die besigheid het gemaak dat ek my skuld kon afbetaal en mediese rekeninge vir ons seentjie, spesialiste, you name it. Maar die lewe gebeur en 'n mens het nodig om 'n trappie hoër te gaan en ek was mismoedig. Ek het nie meer geweet wat om te doen nie. Ek het gesoebat, ek het gesmeek en ek het gesien hierdie mense het deurbrake. Hulle maak insanely baie geld en ek was soos: "Here, hoekom nie ek nie? Waarom? Help my om ook daar te kan kom. Ek het ook nodig om daai tipe inkomste te kry." En ek het die een aand net so 'n vinnige gedagte gehad en vir die Here gesê: "As ek moet aangaan met hierdie besigheid, gee asseblief vanaand vir my 'n sale." Nie gesê wat se sale, hoeveel, niks nie, nie gespesifiseer nie. En daai aand 10uur, toe ek besig is met training, toe kom 'n sale deur. Nou hierdie ding met die sale is, hierdie persoon wou op die heel laagste pakket begin het. Eers wou hulle glad nie begin het nie. Toe sê hulle nee, hulle wil op die laagste pakket begin. Ek het toe al die inligting gestuur. Hulle het begin met die $300 sale wat ek gehad het. 'n Dag daarna, toe sê hulle vir my nee, hulle wil die volle program hê, want hulle is besig om hulle tyd te mors. Ek het van daai aand, ek dink dit was 'n Dinsdag aand, tot en met Vrydag. Dis insane. In die helfte van die maand van November R32 000 gemaak, julle. Om te gegaan het van waar ek myself bevind het tot dit is dis meer as wat ek pay voor aftrekkings by my 9 tot 5, en my grootste droom is om volgende jaar my werk heeltemal te los en by my kinders te wees wanneer hulle my nodig het en heeltemal vol in hierdie ding in te gaan. En as ek my salaris plus in 3 dae kan maak, ek kan nie vir julle sê hoe dankbaar is ek vir hierdie besigheid nie. Ek werk 2 ure aan my besigheid 'n dag. Dit laat my toe om daar te wees vir my kinders en vir my man en om die lewe actually te geniet, om te gegaan het van die dae tel tussen elke liewe salaris en nog steeds nie uit te kom nie, kredietkaarte te rol, in skuld te leef. Ek het dit nie meer nie en hierdie maand, November 2025, het alles vir my geflip. Ek het letterlik 'n God did it kind of 3 dae gehad en ek staan nou nog verstom oor wat hy gedoen het. Ek kan nie wag om te sien wat die volgende 3 dae en die volgende 3 dae gaan inhou nie. Ek weet dat my drome gaan bewaarheid word en dat my salaris nie net hierdie 30 32 000 rand gaan bly nie. Ek is super opgewonde om te sien hoe ek hierdie maand gaan eindig en die maand daarna en die maand daarna, en as ek dit kan doen en die Here kan dit vir my doen, kan hy dit absoluut vir jou ook doen. Jy moet net opdaag, jy moet net consistent wees en glo in jouself en just take action.